Okay. Vertel ons jou storie, soos hoe het jy geleer Afrikaans praat en waar kom jy Afrikaans vandaan? Wel, ek sal maar sê Afrikaans kom van die skool af. My ouers kan nie Afrikaans praat nie, glad nie, geen sin. Was dit soos geite, kinders, ja. Dit is baie cool. En ja, my ouers het vir Afrikaans musiek gespeel, ek het Afrikaans praat. Dis het ek verlief geraak op die taal, op musiek. Okay, so is dit waar jou passie vandaan gekom het vir Ek sal Afrikaans? sê dis waar dit vandaan. Okay. En dan hoekom het jy besluit om in Afrikaans, meestal Afrikaans te sing as Engels? Heel eerstens, ek kan nie baie goed Engels praat nie. Ja, ek kom maar van die plaas af en ons praat nie baie Brits daar so nie, maar ja. So, okay. Afrikaans is my hartstaal. O, Ek okay. kan self weet die beste uit. Okay, en dan waar sien jy jouself oor 10 jaar, nog steeds in die musiekbedryf? Ek is maar hier, ek beplan nie meer as 2 dae vooruit nie. Ook as ek nie moet nie, so. Okay. Ek weet nie regtig, geen grens nie. En dan wat het jy geleer op jou journey tot hierso? Ja, ek het geleer hoe om met min slaap te doen. Reg te kom en jou dag te geniet nog steeds. En ek het baie geleer oor klank en speakers dra. Dit is ook 'n ander ding wat ek geleer het. Maar meeste het ek geleer om uit te hou. Uit te hou van. Kyk, ons het nou so 3 ure gesoundcheck. Ons staan net hier. So ons kom reg aan. Dit is lekker. Okay, en dan het jy enige raad vir mense, jong mense wat in die musiekbedryf wil ingaan? Wel, as 'n jong mens wat homself probeer om in die musiekbedryf te kom, sal ek sê werk hard en vat 'n kans, neem jou goed op, sit dit op YouTube, sit dit op Facebook. Jy weet nooit wat gebeur nie, jy weet nooit wie kyk nie. So ja. Dankie baie Baie, baie vir dankie. vanaand.